Dit brengt ons nou waarschijnlijk bij die moeilijkste deel van hierdie aanbieding, hierdie deel van die VTT, en dit is wees bewus van jou skaduwee. Nou, wat belangrijk is, is dat die mens sal onthou, jy is altijd meer as jou skaduwee. Ongelukkig kom hierdie skaduwee op een manier naar voren wat die mens nie altijd van bewus is nie. Maar Skazero sê, jy weet, dit is jou skaduwee as minstens die volgende gebeur. Jy ontoepasselik optree wanneer jy onder druk is. Soos, dan vloekwoorde gebruik, woede uitbarstings, geïrriteerdheid. Of sê hy, jy wil nie iemand moet suksesvol wees nie, omdat so'n persoon jou seer gemaakt het. Op die oppervlak, wat mense kan sien, gee ek oonskynlik nie om nie, maar hier binnen krap dit aan my. Hoekom is die persoon nou skielik suksesvol? Hulle verdien eindelijk om nie suksesvol te wees. Skazero sê, nog een kenmerk sal wees, jy word gesneller deur 'n persoon of omstandighede en dan sê jy dinge waaroor jy later spyt is. Julle onthou die tekening van die onderbewussyn? Hoe een mens gesneller kan worden door iemand wat jou seer gemaakt het, en dat je dan dinge sê waaroor jy later spyt is. Skazero sê, dis jou skaduwee. Of, as jy jou huweliksmaat of jou medewerker geringskat wanneer hulle een negatieve aspek omtrent jou en jou gedrag naar voren bring. Soos bijvoorbeeld, wie is jy om met my te praat? Wie is jy om dit vir my te sê? Wat denk jy van jouself? Of as jy aanhou om dieselfde ding oor en oor te doen, al bly die dinge negatief, die gevolge negatief, jy hou net aan, en jy maak maar elke keer dieselfde foute, sonder om te luister, as iemand jou daarop wys, kwaad of jaloers of naijverig is, meer as wat nodig is, ons allemaal is op een stadium kwaad, maar jy kry dit onder beheer, ons allemaal is op een stadium jaloers of naijverig, maar jy laat nie toe dat dit jou beheer nie, wanneer het beheer van jou neem, en jou lelik maak, dis wat Skazero sê, dit is jou skaduwee. Jy doen en sê dinge uit vrees vir wat ander mag dink, of jy raak besiger, eerder as om stil te word en te reflekteer, wanneer jy angstig is. Wat maak my angstig? Is dit my vrees dat ek gaan misluk? Wat is dit wat nou van my een lelike mens maak? Jy is geneig om ander te idealiseer, van wie dit lyk, dat God vir hulle speciale gawes gegee, terwyl jy vergeet dat hulle ook een skaduwee het, en soos jy ook gebroken is. En dit sê Skazero gebeur so makkelijk dat ons nie ander mense se skaduwee raak sien nie of van bewus is nie en dan net dink dis ons wat nie volmaak is. Negatieve opmerkings oor ander maak wat jou frustreer eerder as om direk met hulle te gaan praat en dit te hanteer. Ons ken ons allemaal hierdie ding. Praat eerder oor mense as om met hulle te praat. Dit sê Skazero is minstens die merkers as jy wil weet wanneer is dit nou jou skaduwee? Want nie een van ons is net sleg of net goed nie. En ergens hier tussenin moet ons die volwassenheid, die emotionele volwassenheid ontwikkel om ons skaduwee in die gezicht te staar of om minstens te ontmoet. En nou sê Skazero, daar is 4 routes om by jou skaduwee uit te kom. Nou, ons weet allemaal, en ek glo dis ons allemaal se strewe is om innerlijke transformatie naar die beeld van God te beleef, tot voordeel van die gemeente, van myself, van die wereld. Maar as hierdie skaduwee is altyd hier teenwoordig, en nou is hierdie 4 routes om by my skaduwee uit te kom, denk ek nuttige wenke. Die een is, kry jou gevoel onder beheer deur jou gevoel een naam te gee. Wat voel jy regtig? Is jy kwaad? Die geleerde sê vir ons, woede is nooit ons primêre emosie nie. Dit is altyd iets soos onsekerheid, of angstigheid, of vrees. En die tweede, die sekondêre emosie, is dan woede. So kry net eers jou gevoel onder beheer, deur vir hom of haar dan nou die naam te gee. Dan gebruik 'n genogram om die impak van jou verlede te verken. As jy bekend is met die opstel van 'n genogram, dan sal jy weet hoeveel waarde so genogram vir 'n mens kan bied. Die derde route wat Skazero sê is,
Identificeer die negatieve teksten wat aan jou oorgedra is. Hy self noem dat sy ma altyd gesê het, jy sal het nie reg kry nie, en dat het tot vandag toe invloed op hom het. En daaruit het hierdie negatieve tekst ontstaan van, hy weet nie of hy dinge gaan reg kry nie. Wat is die negatieve tekste wat aan jou oorgedra is? Hou jou mond, jy weet nie waarvan jy praat nie. Bly stil, gaan uit, jy is nie deel van die groep nie. Dink 'n bietjie diep na, en dan kry terugvoering vanaf betroubare bronne. Dit mag 'n kollega wees, jou vrou, jou kinders, 'n vriend, dalk iemand buite die kerk, en dalk is jy verstandig genoeg om 'n terapeut te hê, ergens iemand wat jy gereeld sien en wat jou kan help in jou vorming as mens. Ek het gesê, ons gaan 'n bietjie kyk na die vraag vir die opstel van 'n genogram, daar is 'n klompie. Beskryf elke gesinslid in jou gesin van herkomst met 3 adjektieve en identificeer hulle verhouding met jou. Bijvoorbeeld, is hulle die ouer, is hulle oppasser, grootouder, broer, suster, een boelie, een onderwijzer enzovoorts. Beskryf jou ouers of oppassers se huwelik, sowel as jou grootouders se huwelik. Moet nie net self as gelukkig nie. Hoe het hulle sake hanteer? Hoe het hulle mekaar hanteer? Was daar werklik liefde? Waarom kan een mens dit sien? Was daar afsydigheid? Gaan dinge bietjie na. Hoe is konflik en woede en spanning hanteer in jou uitgebreide familie oor 2 of 3 geslagte heen? Is dit onder die mat ingevee? Was jy eintlik mense wat konflik vermy het en mag gehoop het dit gaan weg? Hoe is woede hanteer? Met 'n geskree, beledigings? Gaan dinge bietjie na. Spanning? Was daar enige familiegeheime? Bijvoorbeeld buiteegtelike swangerskappe, bloedskande, geestversteurings, finansiële skandes, enzovoorts. Wat is beskou as sukses in jou gesin van herkomst en in jou familie? Geleerdheid, rykdom, skelmgeit, daar waar ek groot geword het, het mense baie gepraat met agterdog oor iemand wat skielik ryk geword het en die vermoede van diamantsmokkelary het gedurig na die oppervlak gekom. Hoe is iemand in jou gesin van herkomst gesien as suksesvol? Dink 'n bietjie daarna. Hoe het etnisiteit of ras jou en jou familie gevorm? Ek het groot geword, ongelukkig, in 'n tyd van uiterste rasisme. Geweldige rassespanning. En ek moet vir myself maar vra hoe dit my gevorm. Hoe sal jy die verhoudings tussen gesins en familielede beskryf? Is dit vol konflik, afsydig, verwikkeld, misbruik, molestering, ignorering, wat ook al? Was daar enige helde of heldinne in jou gesin van familie? Was daar enige skurke of skobbejakke of witbroodjies? Indien wel, waarom is daai individue op hierdie manier uitgesonder? Watter generasie patrone of temas kan jy identifiseer en herken, soos bijvoorbeeld verslawings, affairs, misbruik, egskeiding, geestversteuring, abortie, buiteegtelike kindersgebore, enzovoorts. Ek het groot geword in 'n tyd van die enkelouer huise, of die plekke waar 'n mens so 'n meisie wat buiteegtelik swanger geraak het, heen weggestuur het. Die gemeenskap het dit as 'n skande beskou. Wat invloed het dit vandag op my denke? Wat se traumatiese verliese het jou gesin van herkomst beleef? Bijvoorbeeld skielike dood van 'n ouer, broer, suster, langdurige siektes. Wat was die effek daarvan? Miskrame, bankrotskap, egskeidings en so meer en so meer. Van watter insigte? Dink maar aan so 1 of 2, raak jy bewus wat jou kan help om sin te maak van wat die impak is wat jou gesin van herkomst, of ander persone, dink maar aan onderwysers, op jou het en op wie jy is vandag het. Wat is die 1 of 2 spesifieke maniere waarop hierdie dinge impak uitoefen op jou leierskap? Dink maar aan wat ons tot nou toe gesê het, want dit gaan hier om jou skaduwee te konfronteer. Ek het gesê, ons gaan kyk na een voorbeeld van hoe om 'n genogram te trek. Manlike figure is in vierkantjies, vroulike figure in sirkels, en dan die antwoorde op die vraag, skrywe 'n mens dan nou langs elkeen, ma, pa, oupa, ouma, broer, suster, oom, tannie, wie ook al, en jy maak jou verbindings, soos wat jy die vraag geantwoord het, en elkeene van die figure in jou gesin van herkomst dan beskryf word. En dan vraag jy vir jouself, hoe help hierdie genogram?
om een kykie te krijgen op die skaduwee, wat zo makkelijk beheer van mijn gedrag neem. Dan natuurlijk trotseer jou skaduwee altijd samen met Christus, ons weet het toch. Het is niet net een beroep of een werk wat ons het nie, dit is ons belijdenis dat ons zonder die Heere niks kan doen nie, maar dat ons door die kracht van die Heere in staat is tot alles. Baie dankie dat jy na my geluister het. Die verhouding wat jy met jou skaduwee kan bereken, sal jy kry in 'n aparte vraelys wat jy dan nou op jou eie tyd kan antwoord.